Goedemorgen. Het is vanochtend 9 augustus en dit is Vrouwendag. Op 9 augustus in 1956 het vier vrouwen, een massa vrouwen, naar die Uniegebouwen toe begeleid. En hulle het betoog teen die paswette en teen onder andere ook die agressie teen die vrouwen en hulle regte gaan beding. Weet je, vandaag kijk ons naar Vrouwendag en elke vrouw sê, dankie vir hierdie optog. En ons wil hulle nagedagtenis en dit wat hulle gedoen het, wil ons eer. Maar vandaag voor jou en voor mij gaan ons gesels oor die bruid in voorbereiding. Nou, elke wedergeboorte, bloedgewaste, gelovige, het een positie wat met een vrouwelijke beeld vergelijk wordt. En dit is die bruid. Nie die een van strijd en agressie nie, maar die een van sekuriteit in die liefde van die bruidegom. Ons is in hierdie fase die verloofde van Christus. Dis die een feit wat ons moet onthou om te onthou. Kom eens kyk na onszelf vanuit hierdie perspektief as verloofde van Christus. Die oud-testamentiese verhale vertel ons die volgende. Abraham stuur vir Eliezer om een bruid vir sy seun te gaan soeken. En in kort het hy daarop neergekom, hy het na Mesopotamië toe gegaan, Irak in ons tyd vandag. En hy het een vrou gekry by die veedrinkplek. Hy het haar geïdentificeer soos wat hy met die Heer ooreengekom het, dat hy die regte bruid vir Isak sou kies. En toe haar ontmoet, en hy seker is, toe plaas hy ring in haar neus. Dit was die seël. En toe, daarna gaan hy naar haar vader toe en hulle beding toe hier die transactie dat Rebekka dan die vrou van Isaac word. En toe hy toe die ja-woord kry, toe gee hy vir Rebekka en vir haar ma en haar suster een geskenk. Let wel, die geskenk kom van die man. En hierdie geskenk is goed wat uit Abraham se voorraad uitgekom het, een ryk man. En hy het mooi klere, juwele, alles wat sy sou nodig hê in hierdie wagtydperk, totdat hy haar kom haal, dat sy gereed sou wees. Ons weet, in Rebekka se geval was dit nie baie lang nie, dit was 'n paar dae. Alles wat sy ontvang, was as om hierdie vrou wees, en hierdie mooi wees, vir die bruidegom te bevorder, sodat sy alles het wat sy nodig het. Wanneer ons na Esther se verhaal kyk, in die boek Esther, dan kom ons nader aan miskien ons situasie waar ons vandag is. Jy sien, Esther se verhaal speel af in so 500 voor Christus in die Persiese Ryk in die dorpie Susan. Nou, daar was oorlog, en Esther se ouers is dood in die oorlog. En jy kan dink aan die griesamheid, die brutaliteit, die geweld, die verskrikking van oorlog. En hier is hierdie jong dogter alleen, maar haar oom, Mordegai, neem maar aan. En dan gaan op 'n later fase toe daar probleme in die huishouding van die koning Ahasveros kom, en hy van sy vrou skei, toe het hy behoefte aan weer een vrou, en hy vaardig toe uit, hulle moet gaan mooi meisie soek in die hele ryk. En in die hele proces is Esther, beland sy onder hierdie mooi meisies in die harem van die koning. Nou wat jy onthou is, in die hele proces gaan daaromtrent dat Israel in 'n vreemde plek is, en hulle is in gevaar. Want wanneer jy die verhaal in Esther gaan lees, gaan jy hoor van Haman, die Agagiet, wat die koning oorgehaal het om die hele volk van Israel uit te wis, haar lewe was in gevaar. Ek en jy kan hiermee identifiseer. Want ons lewe in moeilike tye, in bedreiging en gevare en onseker tye, en hier is dit waarop ek en jy moet konsentreer is. Ons praat oor dat ek en jy ons as wedergebore, bloedgewaste kinders van die Here, eindelijk in die harem van ons koning
en Heere is. Ons is veilig. Midden in hierdie omstandighede is Esther in een plek en sy word voorbereid vir die koning. 6 maande van myrreolie wat genezing en verjonging bring. En dan 6 maande van balsam en ander skoonheidsmiddel wat haar mooi maak. En ek wil hê moet my focus op die verloofde wat ja word kry en dan die geskenke gee wat ter voorbereiding en verzorging vir die verloofde die meisie weer is. Jy gaan dit lees in Esther 2. Dan wil ek vir jou sê, is in die Nieuwe Testament, lees ons oor die verhaal van die 10 maagde. En besef ons is dat hierdie maagde was, 5 van hulle was gereed, en 5 van hulle was nie gereed. En dan kom die Here, of kom die bruidegom, en hy kom om haar te haal. Nou, laat jy die achtergrond, maar denk hier aan, verloofde mense is verlief en het lief. De Psalm 8 sê, in die Engels sê, what is man that thou art mindful of him? Die gedagtes van ons bruidegom is op ons, en hy focus en hy dink, soos 'n verliefde, 'n geliefde, iemand wat lief het, so dink hy aan ons. Nou die geskenke wat ons bruidegom vir ons gegee het, is, hy het vir ons die gawes van die Heilige Gees gegee, wat ons toerusting is, sodat ons met gemak en oorwinnend deur hierdie lewe kan gaan. Hy het vir ons die vrug van die Gees gegee, Galasiërs 5, sodat ons verander na die karakter van ons Here, ons bruidegom, ons toekomstige bruidegom. En hy het ons verseël deur sy Gees, Efesiërs 1 vers 13. Ons is verseël deur die Gees tot op die dag wat hy ons kom haal. Nou, navorsing lig 5 eienskappe uit. 5 behoeftes, 5 redes waarom 'n man of 'n vrou wil trou. In die eerste plek soek die man 'n objek vir sy liefde. Hy soek 'n mooi vrou, hy soek 'n maat, hy soek 'n mooi huis, en hy soek respek en bewondering. Kan jy met hom identifiseer dat hy soek iemand wat hy alreeds gekry het, en ons as vir sy verloofd is, dat ons die fokus van sy liefde is. Die fokus van sy liefde wat vir ons aanvaarding en beskerming en ons koester. En dan, 'n mooi vrou, die voorbereiding wat ons gelees het in Esther, wat wel vir haar fisies was, doen hy deur sy Gees. En sê 2 Korintiërs 3 vers 17, en waar die Gees is, word ons verander van heerlikheid na heerlikheid. En dan, wanneer ons daaraan dink, dat hy het gegaan om vir ons 'n plek voor te berei. Maar kom, ons praat nog eers oor die vrou. Die vrou, die verloofde, sy soek sekuriteit, sy soek veiligheid. En is dit nie juist daarin dat ek en jy verseker is dat ons daardie veiligheid, daardie geborgenheid het in sy liefde nie? Want Kolossense 3 vers 2 sê, ons is saam met Christus verborgen in God. Sien jouself weggesteek, toegevou met sy liefde. Die vrou soek, sy soek 'n geselsmaat, sy wil praat, sy wil gesels. En is dit nie so, dat al twee van die man en die vrou soek kuierplek, soek kommunikasie, soek daai intimiteit, daai deel van dit wat in my hart is, dit wil ek doen. Is daar nie 'n veiliger plek as die Here nie? Dan soek sy toewyding van haar man. En toewyding kan nie groter bewys word dat Jesus Christus vir ons kom sterf het, ons kom loskoop het,
en ons toegevou het in sy liefde en die Gees versterk nie. En dan wil sy gekoester word. Sy wil weet, haar verloofde het haar lief. Hoor jy een anderster boodskap hier, as jy na hierdie inligting kyk vanuit die perspektief van een verloofde, van iemand wat regtig lief het, dan bring dit een ander ervaring, een anderste opwekking van liefde teenoor ons verloofde, ons toekomstige bruidegom, Jesus Christus. Hoor nou hier, wanneer die Heere Jesus teruggaan, hemel toe, voordat hy opgevaar het, sit hy by sy disciples. Maar luister daarna nou met jou oor, met die oor van een verloofde. Nou sê hy vir hulle, laat julle harte nie ontsteld word nie. Glo in God. Glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie wonings. Ek gaan om vir ons een plek voor te berei. En as ek gegaan het, kom ek weer en ek sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Hoor jy hierdie boodskap? Dat ons is een bruid in afwachting van ons toekomstige koning. Hier het ons gelees uit Johannes 14 vanaf vers 1 tot 4. Ek en jy moet in afwachting bly. Jy weet mos, as een mens lief het, of verlief is en jy het lief, dan kan jy nie wacht dat jy maat weer kom nie. Ons doen toch net saam wees. Dis heerlik. En verlang is dan erg. Nou hoor jy so, wat sê die skrif? Hy sê, wanneer jy dan in afwachting is op die trouwdag of op sy besoek weer, dan sê Openbaring 22 vers 17, die Gees en die bruid sê kom en laat hom wat hoor kom. As ons dit lees in 2 Timoteus 4 vers 8, dan sê hy, maar hy sal kom, maar ook aan allemaal wat sy verskyning lief gehad het, hoor jy dat hierdie gesindheid van verloofde, ek en jy, ons as verloofde, moet uitsien nadat hy kom. En nou wil ek vir jou lees in 2 Timoteus 4 vers 8 sê, but also to all those who have loved and longed for and welcomed his appearing. Die hoof essentie van hierdie verhouding is, dat ek en jy in een intieme verhouding met die Here staan, in een ewige verbintenis. Wat moet jy vanmorgen hoor? God het sy seun gestuur, om ons te leer wie hy is, om homself aan ons bekend te stel. Ons kon nie anders om hom ook lief te hê en te aanvaar nie. Jy moet hierdie belewenis hê van God, Jesus Christus, wat uit die hemel uit sy hemelse koninkryk uit, na ons toe afdaal, om ons te kom haal. In die moeilike tye van ons, in hierdie tyd bride to be, vrou om getrouwde vrou te wees, besig om onder sy beskerming in die harem van die koning onsself voor te berei. En weet jy wat? Die Heer gebruik die omstandighede om dit te laat wees. Verlustig jou dus in hom, dat jy kan weet is dat hy jou lief het. Jy kan maar ontspan in teenwoordigheid van die levende God. Haal die focus af van vrees en benauwdheid en focus jy op die bruidegom, op die komende bruidegom. In benauwde tye het ons die waarborg dat ons bruidegom ons lief het. Nou vraag jy seker, maar hoe gaan ek hierdie verhouding voed? Want as baie, dit gaan oor tyd, dit gaan oor geskenke wat hy ons gegee, dit gaan oor die feit dat hy by ons wil wees, die feit dat hy wil praatplek hê, kuierplek hê. As ek vir jou
Dis nie moeilik nie. Ek wil jou vanmôre help om dan by die kommunikasie uit te kom. Om by daar uit te kom om te besef is dat maar jy is in hierdie verhouding. Jy is ingetrek in 'n verhouding waar die Here Jesus jou liefhet. Jy is ons is sy verloofdes. En nou is daar 'n lied met hierdie woorde. You don't have to know how to pray. All you have to know how to say is Jesus, Jesus. In a shouted voice or a whispered tone, in a crowded room or when you're all alone, just say Jesus, Jesus. Jesus, how I love the name of Jesus. Every day is the same, Jesus. He is the lover of my soul, Jesus. There is power in the name of Jesus. My life is forever changed because of Jesus. He is my Savior and my Lord. Hoor jy 'n gemaklike liefdesverklaring? Hoor jy hoe gemaklik kom sy naam oor jou lippe? En kan jy ervaar hoe hy jou liefde beantwoord? Want jy praat met hom en hy daarvoor gewag. Geniet die verhouding van die verloofde. Laat dit vir jou versekering bring. Laat dit vir jou sekuriteit wees. En laat jy weet is, maak nie saak die omstandighede nie. Niks verander in die feit dat ek en jy die verloofde van die bruidegom Jesus Christus is nie. Kom ons bid. Hemelse Vader, dankie dat U Jesus gestuur het om U liefde te bewys. Here Jesus, ons het U lief. En ons bid, Heilige Gees, dat U ons sal kom leer en kom lei in hierdie verhouding om die sekuriteit, die koestering, die versekering van die liefde van ons God te kan beleef en te kan rus daarin. In Jesus naam. Amen. Die Here seën jou. Ek wil net 'n kort oomblik van julle hê in hierdie oggend. Ek wil graag namens ons families wil ek graag vir die vroue in ons lewens, die mamma, vir ouma wil ons net kom wys hoe lief ons julle het. Dit is vroue maand. En hulle het nie van net 'n vroue maand gemaak nie, want daar's baie wat moet gesê word vir 'n vrou vir wie sy is. Maar ek wil graag net 'n klein stukkie van ons hart wys. 'n miljoenste van hoe belangrik en hoe kosbaar julle vir ons is. Jy is vir ons baie kosbaar. Baie baie kosbaar. Jy is die wow juweel met die siel verkleef aan Christus. Luister baie mooi, wow juweel. Jy is so spesiaal, want Jesus het jou kunstig in ouma se skoot geweef om vir ons 'n kunswerk te gee. Vol van die Heilige Gees skrik julle nie vir die uitdagings nie. Wanneer julle 'n vertrek binne stap, dan raak ons bewus van die geur van Christus. Jy deel die omhelsings van Jesus vir ons uit. Die sagte kyk in jou oë sê vir ons: dis okay as ons foute maak. Wanneer jy bid, is dit met soveel deernis. Dis asof Jesus self vir ons bid. Jy is al die geermiddels wat daar nodig is om die lewe 'n dinamiese smaak te gee. Jou aanmoediging maak die held in ons wakker. Die traan in jou oë roep uit: gee my 'n drukkie. En ons kan vandag baie meer sê. Maar hoor wat sê die Bybel, hoe awesome is julle. Spreuke 18 vers 22 in die Boodskap vertaling sê so: wie geskikte lewensmaat vind, moet daar nie as vanselfsprekend aanvaar nie. Dis 'n teken van die Here se liefde vir jou.
ons harte jubel oor die liefde van God, van die kunstwerk wat God voor ons gegeet, die awesome vrouw, die awesome ma, die awesome oma. Ons waardeer julle, julle is special word.